4 Februarie is Internasionale Kankerdag en volgens professor Michael Herbst van die Suid-Afrikaanse Kankervereniging is mense al hoe meer bewus van 'n toename in kanker. Die rede? Omdat een uit elke 4 mense of 'n familielid of 'n nabye vriend het wat met kanker gediagnoseer is. Randall Wickham het in 2013 deel van hierdie kankerstatistiek geword toe hy met prostaatkanker gediagnoseer is. Dit is die nommer 1 kanker onder mans. Die burger het met hom gaan gesels oor hoe hy die siekte benader. Dit is nie 'n tragedie wat met my gebeur het nie. Dit is 'n seën. Dit is snaaks dat mense so gesê. Want ek leer nou om nie die komplikasies en probleme van my lewe te vermy nie. Jy loop dit nou byna tromp op om dit te hanteer. En dit is 'n groei. Want waar mens wegskram, groei jy nou. Wickham verkies tans alternatiewe behandeling soos binneaardse ozonbehandeling en geloofsgenesing. Om die kanker uit sy lyf te sny is vir hom te ingrypend en mense se redes oor die tipe behandeling verskil. Elke mens moet vir homself besluit wat hy wil doen. Met sy redes. En sy redes sal natuurlik die rede wees waarom hy dit gaan besluit om daardie pad te loop. Noodgedwonge. Nog 'n rede is vrees, angs wat mense het. Jy's bang vir die dood. Ek is nie. Maar Wickham erken ook dat niks in beton gegiet is nie en dat hy sy behandeling kan heroorweeg. Waarom gebeur dit met my? Ek het dan so geleer. Waarom ek? En dan kom jy tot hierdie besef. Daai vraag moet jy glad nie vra nie. Want dit hou jou vas. Die waarom vraag, jy gaan nie antwoorde kry nie. En al kry jy antwoorde, hoe gaan jy vorentoe? Daar's niks om op te bou nie. Ten spyte van die siekte glo Wickham dat groei die totale oplossing is. Groei is die totale oplossing. Ook as jy nie genees nie, dan het jy gegroei. En dan het jy 'n beter mens geword.